Môre maat, julle onthou wie hierdie twee is, nê? Nee. Hulle is die koningin, die wit koningin en die swart koningin. En ons het nou die storie vertel van die superhero koningin in die ver, verre ruimtestelsel. En dat sy 'n missie en 'n visie het om 'n ander groep mense in 'n ver ruimtestelsel te red. Vir vandag gaan ons hierdie, sien julle, hierdie prinses, dit is 'n veeprinses gebruik in ons lesie. En sien julle, my hele bord is vol Smarties. Julle is heeltemal reg. Ons gaan hierdie koningin, kom ons kyk waar gaan die middel van die bord wees. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, dit is dan op 'n lyntjie, dit gaan nie werk nie, nê. En so op, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dis weer op 'n lyntjie, nê. Hierdie kant op. So ons het nou, daar is die middel van die bord, maar dis nie 'n plekkie om te staan nie, nê. Kom ons laat haar hierdie kant staan, net mooi daar. Nou wat ons gaan doen is, ons gaan dat sy horisontaal al die Smarties eet, vertikaal al die Smarties eet, en dan diagonaal al die Smarties eet. En dan kyk ons wat gebeur. Is julle reg hiervoor? Kom ons laat haar horisontaal is blou, vertikaal op en af. Wat ons gesê is, hierdie is geel. En wat is hierdie? Diagonaal. Diagonaal is piek. En dan al die ander is rooi. Kom ons vat haar, wat gaan ons eers doen? Ons vat haar vertikaal. 1, daar gaan 'n geel ene. 2, daar gaan 'n geel ene. O, dit wil nie staan nie. 3, geel ene. 4, geel ene. So, juffrou. 5, geel ene. 6, geel ene. 7, geel ene. 8, geel ene. Ja, dis 8. Julle is reg. Kom ons sit haar terug in die hierso. Nou gaan sy, wat se kant is dit? Horisontaal. 1, 2, 3, 4, 4. Nee, kom ons sit haar terug. 5, 6, 7, 8. 8 horisontaal. Kom ons vat haar bietjie diagonaal. Hoeveel kante diagonaal het ons? 1 kant, 2 kante diagonaal, nee. Is julle seker? Kom ons kyk, van hierdie hoek na daardie hoek is dit een diagonaal, van hierdie hoek na daardie hoek is een diagonaal. Kom ons kyk, wat gaan ons kant van ons eerste diagonaal? Gaan ons links of gaan ons regs diagonaal? Links of regs diagonaal? Vir julle kant is dit links en regs, nee. Julle kant het julle die linkerhand aan hierdie kant en die regterkant aan hierdie kant. Kom ons vat haar regs, nee. Oh, wat gaan hier aan? 1, 2, 3, 4 diagonaal. Ons sit haar terug daar in die middel. Ons weet nou hier is nog enetjie diagonaal, nee. Ons vat 1, 2, 3, 4 diagonaal. Baie mooi, kom ons sit alweer in die middel. Nou, hier is ons op 'n swart ene gestaan, nee. Nou, as ons wil, hierdie diagonaal is wit. Sien julle, daai diagonaal was op 'n swart lyn. Kom ons kyk nou of wat op die wit lyn ook 8 is, nee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diagonaal. Kom ons sit net gou bietjie mooi op die bord. Sien julle? Kom ons kyk wat gaan hier op hierdie plekkie aan. Sien julle? Hier, wat 'n vorm het ons hierso? se driehoek. Kom ek wys hom vir julle daar naby. Sien, die blokkies wat oorbly maak 'n driehoek. Nee, en die blokkies wat hierdie kant oorbly maak 'n driehoek. Dis interessant, nee. So sy kon nou hierso van die middel af alle kante toe diagonaal probeer. Kom ons sê, ons sit haar daar. En ons wil hê, kom ons haal daai ene af. En ons sit daar 'n geel ene. Ons wil hê sy moet by daai geel blokkie uitkom. Hoe gaan ons dit doen? Het enige een van julle idee? Daar's meer as een manier. Kom ons kyk of julle kan uitwerk. Daar's drie maniere. Ons kan die koningin een horisontaal skuif, nee, en dan drie diagonaal. Ha, dan sy die geel ene. Kom sit dan terug. Wat as, nou wil ons weer daardie kant, hoe gaan ons nou by hom uitkom? Ons is nog 'n ander manier, kan jy daar nog 'n manier dink? Wat as ons haar links een skuif en dan 1, 2. Kyk, dan het sy hom weer, as hy weer op die geel ene. Kom ons sit daar terug. Dus dan julle, daar's nog 'n manier om daar te kom. Kom ons kyk. Kom ons kyk. So. 1, 2 vorentoe en dan 1 links. Nou slim, kyk hoe slim is julle. Ons het nou op verskillende maniere op dieselfde plek uitgekom. Kom ons sê, sy staan daarso. Hoe dink julle gaan ons nou daar uitkom? Kom ons kyk of ons dit kan uitwerk. Sy staan nou hierso, nee, hoe gaan ons maak? Kom ons sê, ons beweeg 1, 2, diagonaal agtertoe, nee, 1, links horisontaal, 1, 2, vertikaal. Kyk, julle het dit mooi reg gekry. Oh, julle is baie, baie slim maats. Dankie. Kyk of julle nog 'n paar maniere kan uitwerk. Sien julle volgende keer.